Lukas 10 stuur Jesus disippels uit 2-2. En dan kom gee hy ons 'n strategie hoe om, ek wil amper sê, evangelisasiewerk te doen, hoe om mense te vertel. Maar in hierdie storie deel Jesus ook met ons dat daar sal mense wees wat ons dalk nie gaan ontvang nie. Die dalk nie met my en jou interaksie wil hê oor die goeie nuus, oor die evangelie nie. En dan gebruik hy die term, hy gebruik die beeld, hy sê skud die stof van julle voete af. Ek glo aan die filosofie move with the movers. So waar God my en jou rig, waar hy ons heen lei, deel met mense. Ons het hierdie week gepraat, wees 'n getuie. Ons het hierdie week gepraat oor die groot opdrag. En waar jy kom, mag ons lig wees, mag ons sout wees tot eer en verheerliking van die Here. Maar wees verseker dat soos in die lewe van Jesus, soos in die tyd van Jesus, daar gaan ook verseker mense wees wat dalk nie met oop arms hierdie boodskap, hierdie blye boodskap ter harte gaan neem nie. En dan leer Jesus ons die les en vir party is dit moeiliker as ander, vir party wat dalk baie groot empatie in hulle lewe het, is dit baie keer moeilik om weg te stap. Maar baie keer het ek en jy nodig om die stof van ons voete af te skud en die volgende persoon te vertel dat Jesus hulle liefhet, dat hy sy lewe vir hulle gegee het sodat hulle vandag in 2024 lewe kan hê. Ek herinner jou, die evangelie vat nie verlof nie. En ek bid vandag meer as ooit dat die Here ons as sy volgelinge die wysheid sal gee hoe om met mense te werk. Hoe moet ons interaksie lyk? Wanneer moet ek iets sê? Wanneer moet ek stil bly? Wanneer moet ek reageer? Wanneer moet ek terugtrek? Wanneer moet ek vertel? En wanneer moet ek dalk die stof van my voete afskud en na die volgende persoon toe aan te beweeg? Mag die Here ons in hierdie pad, in hierdie proses, 'n groot stuk wysheid gee. Mag jy 'n wonderlike dag en die seën van die Here in elke area van jou lewe beleef. Cheers.